Goeiemôre. Baie welkom hier saam met ons weer. Nou so op 'n maandag dan dink ek aan my jong dae. My jong dae was naweke nie 'n goeie tyd nie. Dit was die tyd om droog te maak. En so op 'n maandag het ek gewoonlik sleg gevoel en skuldig gevoel en het ek vergifnis nodig gehad. Nou ons is besig om te praat oor die Onse Vader. Dit wat Jesus ons leer oor hoe om te bid en wat is die wil van die Here vir ons lewens en hoe kan ons bid? Die gedeelte vanoggend gaan juis oor vergifnis. Hoe ek en jy vergifnis kan kry. Ek wil dit vir jou lees hier in Matteus 6 vanaf vers 12 af. Hy sê: "En Vader, vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree." Ek dink is baie belangrik dat jy sal besef, vergifnis is verniet by die Here. Maar is nie goedkoop nie. Hy sê iets hiervan: "Ek sal jou vergewe, maar jy moet ook ander vergewe." En dis baie keer vir ons baie moeilik. Ons soek vergifnis, as ons skuldig voel, wil ons hê die Here moet ons vergewe. Maar as ander mense iets aan ons gedoen het, dan vergewe ons hulle baie moeilik. Ons wil daai wrok dra, ons wil kwaad wees. En Jesus leer ons om mekaar te vergewe. Wil jy nie vandag werk aan vergifnis in jou lewe nie? Ek wil saam met jou bid daarvoor. Hemelse Vader, dankie dat U vinnig is om ons sondes te vergewe. Plaas in ons harte dieselfde liefde en genade, dat ons ook ons naaste sal vergewe. Dankie dat U ons hiermee sal help, dat ons mekaar kan vergewe. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan en hoop ek sien jou weer môre.